Jimmy Abbott het 'n huisskaal se naald laat vasslaan. Maar wat doen jy om die swaargewig bokser se gewig te bepaal wanneer hy die huisskaal stukkend trap? Jy weeg hom op 'n stasieskaal. Toe groot Jimmy by ons kantoor instap, is daar gestry hoeveel weeg die man wat Kallie Knoetze uitgeslaan het. Jimmy was nie net groot nie. Hy het ook soos Hagar, die Verskriklike gelyk, vreesaanjaend met 'n dawwerende stem. Toe Jimmy by die drukkery inloop waar die werkers besig was om koerante te pak, het hulle hom een kyk gegee en laat spat. Hy wou self weet tot waar hy die stasieskaal kan trap. Spoorwegwerkers het om die skaal saam gedrom en Jimmy, met sy innemende geaardheid, het geduldig saam met hulle vir foto's poseer.